Daar's twee meganismes van onkruid voorkoming. Die een is, kry 'n ander ding wat daar groei, wat sterker en vinniger groei as hy. Die tweede ding is bedek die grond met 'n mulch. So die grootste probleem is hierdie. Hierdie is nie vir jou so groot probleem behalwe daai. Behalwe dat die onkruid mos nou die saad skiet en dan waai dit in die ja, saak. Ja. So wat ek sal voorstel is in die toekoms, voor hierdie goeters begin saad skiet. Ons dan wat hy maak nie, hy vat 'n tydjie voor hy saad skiet vals kraal langs. Om met die bossiekapper te termineer, dat hy maar weer groei, maar voor hy blom. So dan gaan hy, jy gaan dit daai probleem onderhou. Wat ek voorstel vir hierdie jaar wat kom, is as jy, die enigste manier wat is van hierdie dubbeltjies ontsla raak, is 'n onkruiddoder. Dit is ongelukkig so. Onkruiddoder werk nie op die goeters nie, maar gelukkig as jy 'n digte mat het, dan verdwyn hy ook. En hy staan hier so, maar ek dink hy was laas jaar baie meer geweest. Ja. Dit was laas jaar net hy geweest. Ja. Verstaan, en ek dink hy is definitief minder. So as ons 'n mat kan vorm hierso op dinge, dan gaan ons daai onkruid redelik onderdruk en op hierdie stadium is hy seker die grootste probleem in die potte. Ja, en sy dussel. Sy saaitjies waai ook mos. Ja, maar ek dink hy gaan sien dit. Ek dink hy sy siklus is verby. Ons het baie die sakke uitgetrek. O, okay. Ja, want ek sien nie eintlik vir hom hier soos dubbeltjies. Nee, hy is meer die ding is mos nou 'n somer onkruid. Ja, ek dink die suidussel is meer winter. Winter se en hierdie grasse, hierdie smitvinger, dit lyk soos smitvinger. Smitvinger maak so op gras. Hierdie een. Hy's plat. Ons het smitvinger hier en daar miskien van hulle in die. Okay, so hy's nie so erg probleem nie. Right. Dit 'n vinnige onderbreking. As jy onder op like klik en subscribe, dan YouTube die video vir nog mense wys. So klik jy onder op like, klik op subscribe. Jy kry die video eerste keer wanneer dit opgelaai word. Terug na die video. Ons laas jaar met 10 ry geplant, dit is onnodig. Om 10 ry plant tot hierso toe. En die tweede keer as jy trek ry 'n trap in die weg en so. So ek dink mense moet maar net 8 rye fokus op daai stadium. En wat ek gesien het is dat 'n skoon rog. Laas jaar het ons hier 'n mengsel van rog, haver, koorrog gesit. Ja. Op sandgronde het die skoon rog beter gevaar as die mengsel. So ek gaan skoon roggie insit met 'n bietjie wieke. Nou al wat die wieke doen is hy rank net teen die goeters op. So hy maak jou rog is 'n baie yl plant. So daar kom baie son op, so is baie onkruid probleme. So as jy wieke tussenin sit, dan maak hy digter. So dit is maar net ek sal net dit doen. Voor plant sal ek jy kan 'n onkruid spuit deursit en 'n bossie kapper. Ek dink hierso is genoeg. Die grond is los genoeg. Ek dink jy hoef te ploeg hierso of weer te disk. Ek dink ons laas jaar het ons gedisk. Jy het gesê van nou af plant ons net. Van nou kan ons net plant want ek wil graag hierdie as hy so mat maak wil ek dit begin behou. Ja. Want as jy nou begin as jy nou gaan disk dan gaan jy verloor en so en soos hierdie mat wat jy hierso kry. Dit is op die einde van die dag wat gaan gebeur. As jy begin mat maak dan ja, dis mos nou maar ons ultimate goal. Dan gaan jy onkruid doordrukking begin kry. En dan dat ons dan net miskien daar strokies by daan daar. Kyk die ideaal is as jy hierdie so kan kry. Maar dit gaan jy net kry as jy heeltyd daai goed vrek spuit. Ja, maar of as jy van hierdie materiaal kan vat en daarso gooi want die daar's twee meganismes van onkruid voorkoming. Die een is, kry 'n ander ding wat daar groei, wat sterker en vinniger groei as hy. Die tweede ding is bedek die grond met 'n mulch. Soos julle met die weed mat doen, wood chips doen dit net so goed, kaf doen dit net so goed. Maar ja, vir hierdie ry sal ek sê is 'n rog met 'n wieke. Alternatief wat ek by blou bessies gedoen het in Parel is ek het 'n gras geplant. 'n Swenggras hierdie gras.
So dit is ook iets mense kan kyk daar so as om gras te plant, vestig. Mm. Gras kan baie goed onkruidontrekking gee. Jou baie van jou grasse soos jou eenjarige jou swengrasse, jou raaigrasse, diene maak saad. Jou kruipende grasse maak nie saad nie. Soos jou kweek jou kikoeus. Dit is ook iets wat ons daar. Maar hy kruip nou weer daar in. Hy kan nie oorgaan. En ek dink hierdie is seker so skoon oor hierdie spuit, het nie net oor die trek. Die ding is die onkruid groei daar en dan begin hy in die sak inklim. Ja, maar jy spuit op die oomblik hierso. Nee. Of hoekom is hierdie al so mooi skoon? Geskoffel. Wow, okay. Dis hoekom daai goed word ook hier gegooi, dis hoekom daar hulle mat. Daar spuit hê. Wil jy nie daar spuit nie. Of word jy aanbeveel om nie daar te spuit nie? Dis die gevoel, maar my gevoel is, wat ek voorheen ook gedoen het, ons spuit nie, opwees nie, maar die Roundup kom jy ons nog glad hier na by besie nie. Ons spuit ons kontak goed, ons paraquat en ons dikwat met die spuit met 'n rok, so daar is die drif nie, hy konsentreer hom net daar op die kant van die bankie, en as die onkruid uitkom, klein, jy gaan deur, jy spuit hom vrek. Ja, en as jy nog daar is, dan gaan jy met die hand op. As, ja, die goed wat jy mis, kan jy dan skoffel, maar dan vat die skoffel net soos 100 keer vinnig. Ja, so, dis die twee opties wat jy het, die mooiste, dikste matte wat ek al gekry het in sandgronde, is met rok gewees. Ek meen as jy in die eerste plek net, dat hier kan vestig die mat, dan jy klaar 70% minder onkruid. Maar jy gaan nog altyd, sodra grond skoon en nat is, ja, gaan daar plant groei.